Journaling, godsdienst en gebreekte waterbakke. Ek het al twee vorige video's gemaak oor die belangrikheid van journaling en ek staan nog steeds stil by hierdie baie belangrike punt. Leer om te journal. Leer om te reflekteer. Hoe journal jy? Hoe reflekteer jy oor dinge wat in jou lewe aangaan? Hoe prosesseer jy die dinge wat jou seermaak? Los asseblief 'n comment hieronder indien jy 'n nuwe konsep het van hoe om te journal. Ek sal die link hieronder plaas van die vorige video oor journaling. Gister ontvang ek 'n voice note van 'n vriendin af wat het hartlik getuig oor die pragtige journey van haar lewe. Sy staan op trou en sy kan so geordend vertel van hoe mooi alles uitloop. Mense wat journal, wat reflekteer, besef ek net se lewe is net meer geordend. Dit lyk asof hulle alles net so mooi bymekaar hou. God is ook die skrywer van ons lewens, Hebreërs 12 vers 2. En ek glo met journaling kan ons net meer sien hoe al die los draadjies bymekaar kom. My ander vriendin vertel my nou onlangs, sy wonder oor hoekom hierdie verhouding van haar nie uitgewerk het nie. Maar om sulke vrae te begin vra, leer ons hoe om alles in perspektief te sien. So vra ek twee dae terug. Here, hoe gaan dit met u? Net soos Ester die enigste een was wat gevra het, waarvan sou die koning hou? So wil ek ook vir God vra, hoe gaan dit met u? Wat is nuus in u lewe? Wat maak u vandag gelukkig? Wys my, doetjie, doetjie, doetjie. 'N Ander vriendin van my, die wonderlike fire in haar skeiertjie met Charlene, het vir my vertel dat dit is God se wil vir ons lewens om deel te wees van die hemelse gesprekke. Hierdens in die Engelse Bybel sê dit soveel beter. Isaiah 1 vers 18. Come now, let us reason together, saith the Lord. Om te redeneer met God. So wil ek dit hê. Waar kan ek subscribe vir hierdie kanaal? So dis een van my nuwe gunsteling gebede. Let us reason together. En ek glo dat daar is sekere gebede wat vinniger beantwoord word as ander. En om verskillende tipes wysheid te bid, glo ek is een van die vinnigste gebede wat beantwoord word. En God beantwoord my gebed. Vir die eerste keer in 'n lang ruk gister, roer die Gees my om my spreekkamer te salf. En ek salf sommer in die proses myself ook weer. En die eerste pasiënt wat inkom na die salwing, terwyl ek dit in privaatheid gedoen het, niemand het daarvan geweet behalwe ek en God nie. Daardie eerste pasiënt konfronteer my en sy is half aggressief. Watter godsdiens beoefen jy? Na die opbou tot daardie vraag was, ek was juist tussen pasiënte besig om Rob Bell se boek te lees. Jesus wants to save the Christians. En op hierdie punt het hy bespreek oor hoe die tempeldienste in Salomo se tyd die mense uitgebid byt het. So ek was alweer 'n sterk advokaat, of weer eens, actually moet ek sê nog steeds, 'n sterk advokaat vir 'n ware verhouding met God. In plaas van 'n leë godsdiens. So gebruik ek hierdie invalshoek met die aggressiewe vrou wat my vra watter godsdiens beoefen jy? Om die vrou te antwoord. Eintlik beoefen ek nie 'n godsdiens nie, sê ek. Ek glo in 'n ware intieme verhouding met God. En op hierdie antwoord volg 'n hele wettiese preek op my antwoord van haar kant af. En ek sit verstom. Amazed. Dit is ook een van my gunsteling gebede van die liedjie van Planet Shakers, Leave Me Astounded, Leave Me Amazed. En op hierdie stadium, terwyl sy vir my die hele wettiese preek gee, besef ek op daardie oomblik, dit is nou. I am amazed. I am astounded. Ek sien die hart van godsdiens om 'n spulreëls te volg omdat dit tweedehandse kennis is. En ek glo
Dit is waar ons allemaal begin op 'n stadium. Maar dit is God se hart, glo ek, om vir mense te roep om ware disippels te word van Jesus, om eerstehandse getuienisse te hê van hoe amazing is hy werklik, versus wettisme. Dit is dieselfde basis waarop die hele Romeine geskryf is. Nog iets wat my so diep in my hart getref het, was 'n podcast, ook van Rob Bell, waarna ek geluister het, waar hy sê, "The bush is always burning." God het altyd, ek herhaal, altyd 'n begeerte om met ons te praat, om wysheid en redenasies diep in ons harte te penetreer. Kan ons wegstap van dooie geloof af, dooie godsdienst af? Kan ons begin om te lewe met 'n ware intimiteit met God? Ek glo ons almal het 'n storie om te vertel van hoe God ons alreeds gehelp het. Adele Neveling vertel in haar boek van met haar genesingsreis met Jesus, het sy een keer vir Jesus gesien in 'n pink rok, omdat daardie aspek van die genesingsreis 'n baie sagte plek in God het vir pink. Mag ons elkeen vir Jesus, vir Papa Abba sien, deur die oë van 'n ware en 'n opregte verhouding met God. Die tweede antwoord op my gebed was, toe ek vir God gevra het, hoe gaan dit met u? Was iemand wat vir my laat weet het, dat hulle deur 'n slegte storm gewerk en opgeëindig in 'n psigiatriese hospitaal. En my hart het gebreek. Ek het daar innig jammer gekry. Maar dadelik het die versie by my opgekom van gebreekte reënbakke. Jeremia 2 vers 13. Want my volk het twee verkeerde dinge gedoen. My, die fontein van lewende water, het hulle verlaat om vir hulle reënbakke uit te kap. Gebarste reënbakke wat geen water hou nie. Dit is eintlik vir my so bitter hartseer dat ons ook so gereeld gebarste reënbakke gebruik waar God vir ons die oplossings verniet gee. En dit is 'n ewigdurende oplossing. God wil ons help. God wil ons hartjies weer gesond maak. God wil vir ons daardie gloei gee van 'n siel wat verspoedig is. Dalk voel jy asof jy 'n gebreekte waterpak het. Jy vol en jy vol, maar niks wil hou nie. Jy voel die hele tyd moeg, uitgeput. Jy voel jy neem een tree vorentoe en dan bons die omstandighede jou weer 5 tree terug. Dit is juist waarvoor ons daar is. Beth Seber, Huis van Hoop vir emosionele genesing, is juist daar om jou liefdestenk weer te help regmaak en dit dan na God toe te vat om volgemaak te word. Daar is hoop, daar is 'n antwoord, en daar is 'n manier om daar uit te kom, by die fontein van die lewende water.